Vandag ons fokus in hierdie skrifoordenkings op die hemelvaart van ons Here Jesus en wat dit vir ons beteken. Nadat ons Here Jesus opgevaar het na die hemel en aan God se regterrand gaan sit het, dan lees ons in Openbaring 5 vers 13 hoe die hele skepping 'n nuwe lied gesing het aan hom wat op die troon sit en aan die lam hoor die lof en die eer die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid kom ons bid saam ons vader wat in die hemel is saam met die engele om u troon saam met die gelowiges wat ons reeds vooruit gegaan het nou ja, saamihele skepping loof en prys ons u naam ons dank u dat ons kan weet u regeer u het al die mag in die hemel en op aarde ons bely dat ons dit so dikwels vergeet dat ons so baie keer dink ons is weerloos veral wanneer daar donker wolke om ons saampak ons bely dat ons so bekommerd kan wees asof u nie bestaan nie ons bely dat ons partykeer ons eie koers inslaan asof u die magtige regerende nie vir ons die pad wys wat ons behoort te loop nie. Ons dank U vir U genade en vra U om ons te vergewe. Ons bid U om ons ook in hierdie oomblikke te lei, ons gedagtes wanneer ons die woord lees en dit oordink. Dit bid ons in die naam van ons Verlosser. Amen. Ons skriflesing vir hierdie geleentheid kom uit Lukas hoofstuk 24 vers 50 tot 53. Dit is die laaste paar verse uit die Evangelie volgens Lukas. En hier beskryf Lukas aan ons die hemelvaart van ons Here Jesus. Lukas was nie een van Jesus se disipels nie, so hy was nie daardie dag teenwoordig toe Jesus opgevaar het na die hemel toe. Nie. Hy het wel navorsing gedoen onder andere by mense wat Jesus geken het gaan hoor hoe sy lewe was en wat hy gedoen het en dan op grond van sy navorsing skryf hy die volgende Daarna het hy dit is Jesus hulle uit die stad uitgelei tot by Betanië daar het hy sy hande opgehef en hulle geseën terwyl hy hulle seën het hy van hulle af weggegaan en is hy in die hemel opgeneem. Hulle het hom aanbid en met groot blydskap na Jeruselem toe teruggegaan. Daar het hulle die hele tyd by die tempel gebly en God geprys. Ek raal er vers 51 vir ons. Terwyl hy hulle seën, het hy van hulle af weggegaan is hy in die hemel opgeneem. Wat was die laaste gesig? Die laaste prentjie wat mense van ons Here Jesus gesien het. Dit was hoe hy sy hande uitstrek en terwyl hy hulle seën hy dan opvaar na die hemel toe. Al seënend het 'n volk hom weggeneem. Nou, en wat beteken dit vir ons? Dat ons Here Jesus ons geseën het deur opgeneem is na die hemel. Ons gebruik dikwels die woord seën, byvoorbeeld wanneer ons mekaar 'n geseënde verjaarsdag toewens wat beteken dit? Ons bedoel daarmee dat ons iemand goeie wense toewens of dat dit ons gebed is dat iemand 'n besondere mooi jaar sal hê en dat dit in die jaar goed sal gaan met hom. Maar wanneer ons iemand seënwense toewens, dan kan ons nie waarborg dit sal so wees nie. Dis hoogstens 'n versoekting of 'n gebed. Maar wanneer God ons seën, dan is dit anders. In die tyd van die Ou Testament was daar priesters wat elke oggend en elke aand 'n offer namens die volk gebring het daar in die tempel. En wanneer die priester wat aangewys is om hierdie dienste te doen, wanneer hy klaar was met sy diens, het hy uitgegaan na die volk wat buitë die tempel gestaan en wag het en het hulle geseën met die woorde van numeriese 6 verse 24 tot 26. In die ou vertaling lui dit hierdie seën so. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Daarmee het die Here deur die priester aan almal wat daar was gesê: "Hy gaan hulle beskerm. Hy sal hulle bewaar." Hoort. Dis 'n sekuriteitswag. 'n Belangrike persoon beskerm. Hy het gesê hy sal sy aangesig oor jou laat skyn. Hy sal jou genadig wees en jou goedheid laat ervaar. Hy sal sy aangesig verhef en vrede gee. Hy sal asdware opkyk na wanneer jy met hom praat, aandag gee en hy sal jou vrede gee. Jy sien wanneer God seën dan is dit baie meer as die seënwense wat ons mekaar towens. Ons kan dit laat gebeur. Ons kan nie waarborg dat dit wat ons iemand towens gaan gebeur nie. Maar God laat gebeur wanneer hy seën. En nou is dit opmerklik dat Lukas spesifiek noem op grond van sy navorsing dat Jesus sy hande opgehou het terwyl hy opgevaar het na die hemel. Dit was die tyds toe gebruik dat wanneer priester priesters die volk seën na hulle die offer die oggend of die aand offer gebring het, was dit die gebruik dat wanneer hy die seën uitspreek, hy sy hande opsteek. Maar Jesus se seën en hande was nie 'n blote gebaar nie. Hy was immers nie net mens nie. Hy was ook God. Dit is God self wat ook seën. Ons kry in die Bybel heelwat verwysings na God se hande. Byvoorbeeld in Psalm 89 vers 14 waar ons lees sterk is u hand kragtig u regterhand. En wanneer daar en die Bybel na God se hand verwys word dan dan verwys dit natuurlik nou nie na 'n letterlike hand soos die van 'n mens nie maar God se hand vertel vir ons van sy krag en sy mag. Soos Jesus met opgehewe hande opvaar na die hemel toe, dan vertel dit vir ons van sy krag en sy mag. En daardie hande Hy tydens sy lewe op aarde ons vir ons gewys hoeveel mag hy inderdaad het toe hy met sy hand aan Petrus se skoonma gevat het en haar regop gehelp het het haar koors verdwyn toe hy met sy hand aan jou Iris se dogter se hand gevat het het hy haar uit die dood het opgewek hy twee honde op die blinde ore van die man van Betsaida geplaas het om nie man weer sien. Hulle moet sê honde vyf broodjies en twee vissies vat. Hulle het dit vermeerder en kon hy meer as 5000 mense daarmee voed. kort voor ons Here Jesus opgevaart na die hemel toe dan sê hy vir sy disippels aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde en dan vaar hy met sy opgehewe hande op in die hemel hy vaar as mens op 'n mens wat nou mag hy oor swarte krag so magtig is hy 'n mens wat die natuurwette kan omkeer en met 'n nuwe skepingsproses 'n herskepingsproses begin hy is so magtig dat hy die bose oorwin het en dat hy nou die hemel regeer hy is onderweg na God se regterang Hy was besig om die troon van alle trone te bestyg. Die hoof van tevore het Jakob toe hy sy 12 seuns geseën het en met Juda gepraat het, eintlik 'n profesie uitgespreek toe hy vir Juda gesê het: "Jy sal altyd heers. Jy sal aanhou regeer." Die heerser en wie die volke hulle sal onderwerp. En ons weet Jesus was uit die nageslag van Juda, die koningsgeslag. Juda se profesie het in vervulling gegaan met Jesus wat opgevaar het as die heerser wat aanhou regeer wat mag dit oor al die volke. As jy opvaar hemel toe, toe gaan jy nie weg en vergeet wie jy agterlaat nie. Hy het reeds aan hulle die ewige lewe beloof en het ook aan hulle beloof dat niemand verlore sal gaan nie. Ons lees byvoorbeeld in Johannes 19 vers 29: Niemand sal hulle uit my hand ruk nie. As Here Jesus se seën in daande, verseker ons. Hy het al die krag. Sy hand is magtig. En hy gebruik sy krag om ons te bewaar. Hy vergeet ons nie hier op aarde nie. Hy is 'n goeie koning. Hy gebruik sy mag vir ons goeie. As hy seën in daande, vertel nie net dat hy die koning is en dat hy al die mag het om te regeer nie. Die Israeliete van ouds was gewoond daaraan dat die priester wat in die oggend of die aand die offer of die ander offers ook gebring het, maar dat daardie diensdoenende priester wat die Here se seën uitspreek uit die geslag van Levi gekom het. Net leviete kon priesters word. Net hulle het die offers gebring. Net hulle het daar die seën van die Here uitgespreek. Maar as Here Jesus het mos nie uit die leviese geslag gekom nie. Hy het mos uit Juda, die koningsgeslag gekom. Tog was dit die leviete wat die offer van verzoening moes bring tussen God en mense. En daardie offers was so nodig want Ons mense, die mense van die Ou Testament, staan skuldig voor God. Ons is ongehoorsaam, ons het teen hom gesondig, ons het teen hom in opstand gekom. Ons verhouding met hom is verbreek. 'n Om manier hoe daardie vroude reggemaak kan word, is wanneer daar 'n offer gebring word. Wanneer daar betaal word, wanneer die skuld afgelos word, in al maniere hoe daardie skuld afgelos kan word is wanneer bloed vloei daar moet st sterwe kom en die leviete het dan elke dag offers gebring maar dit was nooit volmaak nie nooit genoeg nie al daardie duisende liters bloed wat elke dag en elke week en elke jaar en elke eeu gevloei het was nie genoeg om ons verhouding met God reg te maak nie. En toe kom ons Here Jesus. En hy bring 'n offer. Maar hy was nie 'n lewifd nie. Hy sou op Golgotha gekruisig. En sy offer was die volmaakte offer. Want dit was nie 'n gewone dier wat geslag is nie, dit was God se eie lam, sy seun. Daarom was die offer volmaak. Dit hoef nie herhaal te word nie. Die tempel en sy al, al sy offers was toe nie meer nodig nie. Sy bloed was genoeg om verzoening tussen mense en God te bring. En met sy offer het Psalm 110 vers 4 vervulling gegaan. U sien, die beloftes van die Ou Testament gebeur met ons Here Jesus. Samuen 11 vers 4 het geprofiteer van iemand wat altyd priester sou wees. Maar nie net priester nie, ook koning. Want hy sou met 'n setter regeer. 'n Gewone lewit kon dit dan nie wees nie. En daarom lees ons dat Jesus uit die geslag van Melchisedek was. Ek gaan nou nie by hierdie geleentheid verder in uh, verduidelik wie Melchisedek was nie kortliks kom dit daarop neer Melchisedek was 'n koning en 'n priester en Jesus kom met sy geslag uit wanneer ons Here Jesus opvaar dan is hy die koning hy het al die mag maar hy's ook die hoë priester die enigste hoëpriester wat 'n volmaakte offer kon bring. En daarom kon hy ook die werk van 'n priester doen. Hy kon seën terwyl hy opvaar. En wat doen ons Here Jesus vir ons as hoëpriester? Hy tree voor ons in. In die Ou Testament het die hoëpriester een keer 'n jaar 'n offer vir homself en vir die volk gebring en dan in die allerheiligste van die tempel ingegaan. Ons Here Jesus is ons hoëpriester. Hy het die volmaakte offer gebring. Maar hy het nie in die allerheiligste van die tempel ingegaan nie want die allerheiligste van die tempel was maar 'n teken van iets meer, iets beter, 'n teken van die hemel, van die blyplek van God self. En terwyl ons Here Jesus ons sien gaan hy in die hemel in. Hy gaan na God self in sy menslike gedaante. Hy maak die pad vir ons oop. En wanneer hy opvaar na die hemel, dan gaan pleit hy vir ons by God. Beter as wat enige priester ooit in sy gebede kon doen en hy maak die pad vir ons oop sodat ons self ook na God toe kan gaan. Ons hoef nie as ware mee ver weg eenkant te staan nie. Ons hoef nie bang te wees vir God nie. Want ons hoë priester het alles wat skeiding maak tussen ons en God weggeneem sien jy hoe belangrik die hemelvaart van ons Here Jesus is? Want aan die een kant regeer hy oor ons. Hy regeer uit die mag, al die mag oor ons wanneer ons bang is. Wanneer die bose ons versoek. Wanneer ons nie weet hoe die pad vorentoe lyk en wat ons volgende stap moet wees nie. Hy regeer nou een vir altyd. En hy het die pad vir ons na God oopgemaak sodat ons mense ook by God kan wees en in sy teenwoordigheid kan woon. Ons Here het al seënend opgevaar hemel toe. En daarom, daarom ervaar ons ook elke dag sy seëninge. Ons moet net ons oë oopmaak om te sien om te sien hoe hy ons ook elke dag seën. Ons hoef nie vir iets bang te wees nie. Ons kan saam met sy disippels kom aanbid en bly wees en God prys. Amen. Efesiërs 1 Beskryf aan ons die seënings wat ons ontvang in ons Here Jesus Christus. Skrifbereuming 11 is 'n bereuiming van Efesiërs 1. Ons sing nou die eerste vers van hierdie skrifbereuming. nou saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons dank U dat ons Here opgevaar het en dat ons weet Hy regeer waar hy aan die regtraan sit. Ons dank U dat ons kan weet ons is veilig ook wanneer ons bang is. U het al die mag ook oor die bose U beskerm. U bewaar ons. U wys vir ons die pad. Ons dank U ook dat die pad vir ons oopgemaak is na U toe. En dat ons na U toe kan kom met ons seer en swaar. Dat ons na U toe kan kom met ons twyfel en klein geloof. Met ons onsekerheid. met ons kleinheid met ons ongehoorsaamheid en ons skuld. Ons dankie ook dat ons nou u toe kan kom wanneer ons u beloof al is dit ook hoe gebrekkig. Wanneer ons u naam wil verheerlik al is dit nie volmaak nie. O Here, u is goed vir ons. Daarvoor eer ons u naam. Ons vra om ons geloof sterk te maak. Om ons in die geloof te hou tot op die dag wanneer ons in u heerlikheid opgaan. Amen. Ek herinner u dat daar eerskomende Sondag weer 'n oordeeling op die op YouTube beskikbaar om te lees. Ons beste wense aan die almal.